Goeiemôre almal wat gekom het en opgedaag het om in die teenwoordigheid van ons Abba Vader Elohim te sit. Dis 'n voorreg om hier saam met julle te wees. Kom ons sluit ons oë. Abba Vader, in die naam van Yeshua kom ons in die troonkamer, Vader, met opregte dankbaarheid in ons oë. Wat 'n voorreg is dit nie om gekoop te wees deur U Yeshua. U bloed is vir ons gestort, Vader. Ons is so opreg dankbaar, Vader. Ons lê met ons aangesigte by U voete plat, met ons koppe na die aarde toe, Vader. En dit is waar ons sal bly. Mag ons nooit hoor gaan as dit nie, Vader. Mag ons nooit dink dat ons trots kan hê in ons hart in U, Abba Vader. Mag ons harte skeer vandag vir U, Abba Vader. Veral oor daar sitplekke oop is, Vader. Waar die kinders van U koninkryk met kom sit en luister en jubel en juig, want U het woord gegee. Vader, ons bid vir elkeen wat daar buite is. Ons bid vir elkeen wat verlore is. Here, hulle harte is versluier. Ons vra dat U die sluiers met U Heilige Gees sal afvlig. Ons vra dat U 'n honger in ons harte sal sit wat net U kan stil maak. Mag ons eet van U wat die brood van die lewe is, Yeshua, nou terwyl ons woord kry. Vader, ek is net die wessel vir U woord. Ek is net om U purpose te wees en te doen. Vader, ek vra dat U met my sal, deur my sal praat, met elkeen wat hier sit en wat luister hierna. Vader, laat hierdie woord op goeie grond val. Maak ons harte sag. Haal die klip uit ons hart uit, Vader. Dat die grond goed is en dat dit groei en dat dit verstaanbaar is, Vader. Dat die sluier van ons gedagtes al weg, sodat ons die woord in eerlikheid en in opregtheid kan aanvaar wat U vir ons wil sê. Alle lof en eer kom U toe, Abba Vader, Yeshua, Heilige Gees. U is ons God, U God, en ons erken U. Welkom by ons vanoggend. Baie dankie vir U teenwoordigheid. In die magtige naam van Yeshua Messia sê ons dit. Amen. Het is 'n groot voorreg om hierdie woord te gekry. Pastoor het vroeër gevra vir getuienisse, en hierdie is my getuienis. Ek het nie woord gehad nie, ek het die hele week gevra. En gister toe gaan sit ek op Sabbat, en ek sê, Vader, wat gaan ek praat, want ek gaan nie uit myself uit praat nie. Wat is dit wat U vir my wil sê? Wat is dit wat U vir die mense wil sê? Ek sê te wessel, asseblief, Vader. En alles het vanoggend ingesluit soos 'n legkaart. Hierdie woord is spesifiek vir julle bedoel. En ek sit hier so terwyl ek weer deur dit gaan en ek kyk daar en ek sê, Elijah, hoe het jy geweet waaroor praat ek? Het Kylie, want ek het eers vanoggend vir Kylie gesê, sy het geen idee gehad waar praat is nie. Toe sê Elijah, nee, Vader het vir haar gewys waaroor dit gaan. En soos ons gaan, sal jy kyk na die prentjie, jy gaan sien, dit is presies waaroor dit gaan. So dit is my getuienis, ek het die Bybel net oopgemaak en op 2 dele afgekom, en dit het presies in mekaar ingesluit. So dit is 'n erkenning dat die woord is wat Vader vandag vir ons wil gee. Ons gaan lees uit Jesaja 58 en ook Psalm 50, maar ek gaan al 2 stukke die hele stuk lees, so, en dan gaan ek weer terug verwys na dit. Ons begin by Jesaja 58, en die pastoor ook praat van vals godsdienst en ware godsdienst. Dit sluit net alles soos 'n legkaart by mekaar in. As jy reg is, weet net vir my. Ek is vandag hier so om 'n prentjie vir julle in te kleur. So al die stukke gaan random klink, maar op die einde van die preek gaan dit julle alles verstaan, hoor. You did say 58. Ja, 58. Is jy reg? Van vers 1 af, roep uit die keel, hou nie terug nie, verhef jou stem soos 'n basuin, en verkondig aan my volk hulle oortredinge, en aan die huis van Jakob hulle sonde. Wel soek julle my dag vir dag, en het 'n behae in die kennis van my weë. Soos 'n nasie wat geregtigheid doen, en die reg van sy God nie verlaat nie. Vra hulle my na die regverdige verordeninge. Hulle het 'n behae in die toenadering tot God. Waarom vas ons en jy sien dit nie? Waarom kwel ons siel en jy weet dit nie? Kyk op die dag as jy vas. Soek jy geleenthede om sake te doen
en jaag julle eie arbeiders aan. Kyk, om te twis en te kuif, vas julle, en om te slaan met misdadige vas. Julle vas nie nou om julle stem in die hoogte te laat hoor nie. Is dit die vas wat ek verkies? Die dag as die mens sy siel gaan kwel, dat hy sy hoof buig soos 'n bessie, en sak en as uitsprei om sy bed te wees. Noem jy dit vas en die dag wat die Here welgevallig is? Is dit die vas wat ek verkies? Is dit nie die vas wat ek verkies nie? Dat julle losmaak die bande van die goddeloosheid, dat julle afhaal die stroppe van die juk en vrylik weggaan die verdrukking en elke juk stukkend breek. Is dit nie dat jy jou brood breek vir hom wat honger het en ellendige swerflinge in die huis inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dat jy hom klee, ekskuus tog, ek kan nie mooi sien nie, en jou vir jou eie vlees nie verberg nie, dan sal jou lig deurbreek soos die dageraad en jou genesing skielik uitsprei en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan. Die heerlikheid van die Here jou agterhoede wees. Dan sal jy roep en die Here sal antwoord. Jy sal skreeu om hulp en hy sal sê, hier is ek. Nee. As jy jou verwyder die verdrukking en die uitsteek van die vinger en die leenagtige woord en jou siel laat uitgaan na die hongeres en die neergebore siel versadig, dan sal jou lig opgaan uit die duisternis en jou donkerheid wees soos die middag. En die Here sal jou gedurig deurlei en jou siel versadig in dorplekke en jou gebeente sterk maak. En jy sal wees soos 'n tuin wat goed besproei is soos 'n fontein wat waters waarvan die water nooit teleurstel nie. Dan gaan ons na vers 13. As jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou sake op my heilige dag te doen nie, en as jy die Sabbat 'n verlusting noem, en die heilige dag van die Here hoog hou, en as jy dit eer deur jou gewone gang te gaan nie geleentheid te soek vir jou sake, of ydel taal te spreek nie, dan sal jy jou verlustig in die Here, en ek sal jou laat ry op die hoogtes van die aarde, en jou laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob, want die mond van die Here het dit gespreek. Amen. Ons gaan op Psalm 50. Dis die eerste stuk wat ek gekry het, en toe ek my Bybel weer oopmaak, toe kom ek by Psalm 50 uit. Ekskuus, die lig is baie sleg, ek sukkel om hier gelees te kry, so verskoon my net. Daar het julle gesien, die eerste stuk wat ek gekry het is oor ware en vals godsdienst, en hier op Psalm toe ek my Bybel oopmaak, toe val hy weer op die ware godsdienst. Ons begin by vers 1. Julle moet sê as ek kan lees, is almal reg? Die God van die gode, die Here spreek en roep die aarde, van die opgang van die son af tot sy ondergang toe. Uit Sion, die volkomenheid van skoonheid, verskyn God in ligglans. Onse God kom en kan nie swyg nie. Vuur verteer voor sy aangesig en rondom hom storm dit geweldig. Hy roep na die hemel daarbo, na die aarde om sy volk te oordeel. Versamel my gunsgenote vir my, hulle wat my verbond by die offers sluit. En die hemele verkondig sy geregtigheid, want God staan gereed om te oordeel. Hoor my volk dat ek kan spreek, Israel, dat ek jou kan inskerp. Ek is God, jou God. Dan gaan hy verder aan, julle kan dit op julle vrye tyd lees, gaan hy verder aan, dat hy sê, al die voëls van die diere van die hemel, en al die diere op die aarde is myne. Wat so offer wil jy vir my bring? En dit is waaroor my preek vandag gaan, oor ware en vals godsdienst. So die vraag is jou tabernakel gereed vir die koning? Is jou binnekamer gereed as die koning kom? As jy vandag 'n uitnodiging kry van Abba Vader, God van die Allerhoogste, Jahweh, sal jy gereed wees? Is jy gereed? Is jy seker jy is gereed? Bruid van God dink baie mooi vir die antwoord of jy gereed is. Is jou bruidsklere skoon? Is jou skoene vol stof van die wêreld? Jy sien skepping van God. God soek nie mense wat sing of net bid nie. Hy soek nie mense wat net kerk toe gaan nie. Hy soek 'n volk wat in sy teenwoordigheid kan wees. Wat regverdig is om in sy teenwoordigheid te wees.
Ons lees in Levitikus 23 vers 2 en 23 vers 14. Ek gaan dit vir julle lees, julle hoef nie sin toe te gaan nie. Levitikus 23 vers 2 sê, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, die feeste van die Here wat julle moet uitroep as heilige samekomste, dit is my feeste. Levitikus 12 vers 14 sê, en hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. En julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Van geslag tot geslag moet julle dit vier, as 'n ewige instelling. Hierdie vals en ware godsdienst wat Abba Vader vir my gewys het, ons gaan in die tydperk van die 1 April tot die 9 April, sonsondergangs 1 April, sonsondergangs die 9 April, gaan ons in die feeste van God in. Dit is Passover seisoen, wat dan begin. Nou luister mooi hierso wat ek nou sê, dis nie 'n herinnering nie, dis nie 'n herinnering van wat hulle bloed gesmeer het op die deurposte, of 'n herinnering van Jesus Christus, Yeshua, wat op die kruis gehang het alleenlik nie. Dit is 'n afspraak met God. Hy sê so, dit moet 'n insetting wees van geslag tot geslag, moet dit wees. Hy het nêrens in die woord staan het, dat dit enigstens opgehou het, en dat jy 'n uur in 7 dae kan afstaan, om in sy teenwoordigheid in te druk nie. Hy sê, ek kom, waar's julle? Gaan julle opdaag? En ek hoor mense wat hierso sit, julle is die bruid van Christus, julle verstaan dit, maar daar's soveel mense wat hier buite is, gaan herinner hulle wie is hulle, hoe kosbaar hulle is. Laat hulle opdaag saam met ons. Daar is nie meer tyd om te speel nie. Hierdie is 'n afspraak wat God met ons het. Die Hebreëse woord daarvan is moed. Dis 'n vasgestelde tyd, 'n spesifieke afspraak wat hy met ons het. Moedim is die meervoud daarvan, en is 'n heilige byeenkoms wat hy vasgestel het van alle generasies. Alle generasies het hy dit vasgestel. Ons kom, maar hy daag op. Gaan ons hierdie stoele vol maak, sodat almal kan hoor wie is Yeshua, wie is Jesus Christus. Laat hulle die vrede kan ervaar, dat hulle die Heilige Gees in hulle harte kan kry. Gaan ons wat hierso sit, hierdie 'n missie van ons maak om hierdie stoele vol te kry met mense wat dit nodig het. Ons het dit nie nodig nie. Ons daag op. Want ons weet wat is sy teenwoordigheid, ons weet hoe wonderlik is dit om in hom in te druk. Ons het nodig dat elke stoel vol is met mense wat dit nodig het. Ek onthou laas jaar aan die einde van ons feestydperk, dit het gevoel asof my beker so vol is van die salwing van die Heilige Gees, asof dit nie meer kan vat nie. Dis wat die feestydperke doen, as jy opdaag, want God gaan jou vul. Hy gaan verseker vir jou vul met sy Heilige Gees. So, as ons nou dink, ons is nou 'n entjie voor God gaan opdaag vir hierdie afspraak, dan kan ons nou 'n paar vrae vir onsself vra. Hoe lyk ons tabernakel? Ons wat ons weet, hoe lyk jou tabernakel vir hierdie tyd wat voorlê, wanneer God opdaag? Sy Heilige Gees is altyd hier, maar dit is 'n vasgestelde afspraak wat hy opdaag. Hoe gaan ons altaar lyk? Hoe gaan ons bruidskleed lyk? Is julle gereed, bruid van Yeshua? Is julle gereed vir die teenwoordigheid van die Allerheiligste, om te kom, hy is op pad? Ek kan sien hoe stap hy in, en hy sê, my geliefdes, my bruid, my kinders, ek is lief vir julle, dankie dat julle opgedaag het, hier is ek. Amen. En ons sit voor hom met skoon bruidskleed. Ons se altare reg om vir hom offers te bring, wat jou hart is. Want al wat sy begeerte is om saam met ons te woon. Dink mooi daaroor. Hy wil saam met ons tabernakel. Nou tabernakel beteken woonplek en vertoef. En is 'n plek waar God tussen sy mense woon. So hy kom tabernakel met die feeste tussen ons. Sy Heilige Gees is altyd by ons, maar God daag op. Verstaan julle die verskil? Hy is altyd by sy geliefde, sy Heilige Gees, maar God daag op.
So God se begeerte is om te tabernakel van die begin van tyd af, en ons sien dit in die tweede jaarsleer dit nou, 4 dele waar hy tabernakel. In die eerste plek was dit gewees in die tuin van Eden, het hy getabernakel. Hy het saam met sy mense, Adam en Eva, het hy beweeg. Hy het samesyn met hulle gehad. Die geestelike en die wêreld was in een gewees. So daar het hy samesyn gehad, maar die mens se keuse om sonde te doen, het dit geskei van mekaar af. Hy het elke aand geroep, waar is jy? Dan het Adam en Eva gesê, nee, hier is sy pappa, yes! Dis so ons moet wees vir die feeste. Hier is ons, kom staan op, want ons is in die teenwoordigheid van ons pappa. Hy sê hier, jy nie, hoe kom ons met wat se hartpostuur, kom ons om vir 'n offer te bring? Is ons gevul met blydskap oor hierdie blye nuus wat hy opdaag. Nou die eerste plek wat hy getabernakel het, was nou Eden, het ons nou gekyk, maar sonde het 'n skeer gebring, die mense het weggekruip van hom af. Nou die tweede plek wat hy gedoen het, en dit is 'n verskriklike mooi prentjie, ek gaan dit gou vir julle net skets. Hy het 'n duidelike opdrag gegee waar moet die tabernakel wees, en die instruksies van hoe moet dit gebou wees. En waar die tabernakel gelê het, is hy het gesê in die noorde lê die sekere stamme, in die ooste, so hierdie stamme lê daar, in die suide en in die weste lê hierdie hoeveelheid stamme, en hoeveel mense in elke stam is. Nou as jy, die tente was pikswart bokhaar, nou as jy met 'n bird's eye view opgegaan het, en van die lug af gekyk het, dan die tabernakel, dan sit 'n kruis, en hier waar die kruis so maak, in die middel was die tabernakel. En die heining van die tabernakel was spierwit geweest, so jy sien die kruis, pikswart, wat die wêreld verteenwoordig, en in die middel die spierwit heining, waar die tabernakel, en waar Vader gedwel het, waar hy tussen sy kinders gedwel het. So daai wit is die bruid, en dit is sy hartklop, dit is sy hartklop vir sy bruid. Verstaan julle? Sien julle die prentjie? Dis sy hartklop daar, so hy wil tussen julle wees, hy wil deel wees. Hy wil samesyn hê, hy wil vir julle geskenke bring. Nou, kyk ons na die derde tabernakel. Dis die tabernakel van ons harte. Toe het Yeshua gekom, en hy het die prys betaal vir ons almal, en sodat die Heilige Gees in ons kan woon. Nou is ons die tabernakel. So ons is nou die tempel. En die tabernakel is net 'n tempel, né, wat beweeg het deur die woestyn. So ons is nou die tempel. So ons harte is nou die plek waar Abba Vader samesyn met ons wil hê. Maar daar kom ook 'n vraag, hoe lyk ons tempels? Hoe lyk ons tempel waarin ons God toelaat? Want dit is baie belangrik dat ons hierdie tempel skoon kry. Want hierdie 3 plekke wat hierdie 4 plekke wat gewys word in die woord, en veral in die woestyn van die tabernakel, is 'n blueprint van hoe die troonkamer van Abba Vader lyk. So ons harte, ons tempels, ons harte moet skoon wees en reggemaak wees, sodat die offers wat ons na hierdie altaar toe bring, 'n lieflike geur vir hom is, in die blueprint van die hemel, in sy troonkamer, in daai tabernakel, die 4de een. So, kom ons kyk hierso na wat sê Psalm 141 vers 2. Laat my gebede gestel word soos reukwerk, en opoffering van my hande soos aandoffer. Mag ons hom loof en prys, dit is jou offer wat jy bring op jou altaar, wat skoon gemaak is deur die bloed van Yeshua, wat jy bring, sodat dit 'n lieflike geur vir hom kan wees, in die troonkamer van die hemel. Openbaring 5 vers 8 sê, en hulle het elkeen sitters gehad, en goue skale, vol reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. Verstaan julle, dit is nie net, ek kom en ek sê goue rympie op, vergewe my my sonde so goed, en ek is jammer en laat ek lekker slaap, en dankie dat ek lekker geslaap het, en asseblief ry saam met my nie. Dit is hoe jy nou dink van God, nee. Kom ek sê goue rympie op, en dit is dit. Wat het geword van lig jou hande, nie net Sondag op nie. Staan op voor God en lig jou hande. Kom na hom toe in waarheid en sê, maar ek is 'n gebrokene. Vader, help my om my tempel op te rig. Help my om my offertafel reg te kry. Ons gaan nou aan Pessach in, ons moet begin huis skoonmaak.
Ons kan nie so kom na Vader toe nie. As jy dink jy is regverdig, daar's niks wat jy aan moet werk nie, gaan kyk weer 'n keer. Gaan kyk weer 'n keer. Want hy sal vir jou uitwys, as jy die Heilige Gees vra, Abba Vader, wys vir my uit waaraan moet ek nou werk, sodat ek voor U kan kom verskyn met my bruilofsklere aan, gereed vir die samekoms van U. Ek is opgewonde daaroor, dan gaan hy vir jou wys. En jy kan dit repent, en jou tempel raak skoon, en as jy bid vir Abba Vader, en saam sy met hom het, dan kom sit hy by jou. Want jy's reg vir hom. Moenie dink jy moet net heilig wees om hom nie te kry. Begin by 'n punt. Vra vir hom. Dis wat verhouding is. Dit is waaroor die tabernakel gaan, wat hy graag wil hê is. Kom praat met my oor jou goed. Kom ons werk saam hier aan. Laat ek jou help, my kind. Jy hoef nie alleen te sukkel meer nie. Jy hoef nie alleen te sukkel nie. Hy wil jou hierdie pad deurvat. Jy op jou eie krag gaan dit nooit regkry nie. Jy kan nie. Want die vyand gaan jou versleier en jy gaan nie op true repentance kan uitkom en vergifnis smeek by Yeshua nie, want hy versleier jou en hy steek jou sonde weg, want jy maak klaar met dit. So jy moet, net soos wat jy kom, gaan en laat hy jou tempel skoonmaak en dat jy op jou altaar kan offer vir hom. Ons moet begin om godsdienst te hê, dis 'n gees, julle. Hy moet by die deur uitkom. Godsdienst moet by die deur uitgaan en ons moet God beginne dien, aanbid en om vir offers vir hom bring sonder 'n godsdienstgees. In truth en in waarheid, sodat ons lewe kan hê. Dit is waaroor Jesaja 58 gaan. Hy sê, wat se vas spring julle vir my? Is dit die vas wat ek vra? Dat julle met gesogte moet loop wat so lyk. Waar is die joy? Ek vas want ek wil nader aan my God kom. Elke oomblik wat ek vas, breek hy oop vir my hier binne, sodat ek kan nader aan hom kom. En in sy teenwoordigheid kan indruk. Dit is die vas wat hy wil hê. Hy soek teenwoordigheid. Hy wil verhouding hê. En in Jesaja 58 sê hy, ek soek nie hierdie tipe vas, want hulle harte was nie reg gewees. Dit was nie opreg nie. Die vas wat God kies, is om onreg los te maak. Om mense vry te maak. Hier is 'n baie belangrike punt, ek gaan nou terug daarna toe kom. Om brood te gee vir die hongeriges. Om nederig te wees voor God. God soek nie mensgemaakte rituele nie. Hy soek 'n rein hart. Hierdie ding van, en dit is iets wat ek gaan doen voor Pesach aanbreek, om mense vry te maak. As ons verval het in bitterheid en praat van mense in 'n negatiewe lig, is ons besig om hulle te bind in die koninkryk van Satan. Dis hoe erg dit is. En daar sal hulle gebind wees en hulle weet nie eers hoekom daar is nie. Gaan kyk baie mooi wat het jy die afgelope tyd en vra Heilige Gees om vir jou te wys, wat het jy in jou lewe, waar het jy mense vasgebind en gemaak hulle los? Spreek hulle vry. Vra vir hom om jou ook los te maak, sodat jy ook vryheid kan hê in sy koninkryk. Psalm 50, die altaar van die hart, en Psalm 50 sê God, vers 10 veral, want al die wilde diere van die bos is myne, en die vee op die berge by die duisende. En hy praat verder van die voëls ook. Nou sê hy, wat se offer wil julle vir my bring, as al hierdie goed myne is? Dan bring julle dit na my toe. Wat soek hy? Hy soek jou hart, kind van God. Hy wil jou hê. Hy wil jou liefde hê. Hy wil jou aanvaarding hê. Julle karaktereienskappe kom van hom af, die vrede, die liefde, dit is syne. Hy voel ook so as, toe ons pastore sê, toe hart was hy voel dieselfde oor ons. Hy's ook bly oor julle. Hy's bly julle is hier vandag. Hy's happy. Hy vind soveel vrede en liefde om net te hoor ons praat van hom en dink aan hom. Hy het nie offers nodig nie. Wat hy nodig het is wat ons na sy altaar toe kan bring. Hy het nie meer diere nodig en ons met bloed nie. Hy het klaar die offer gedoen. Wat hy soek is dankbaarheid en gehoorsaamheid
en om sy afsprake na te kom. Dis 'n direkte opdrag om sy weë te volg. Van wanneer af besluit ons doen wat ons wil? Rarig, come on. Die woord sê ons moet dit so doen, kom ons gaan terug na die woord en doen dit so. Die woord is Yeshua wat lewe geword het. So ons kan nou sê, ek soek net 'n stukkie van jou hierson, dis vir my gemaklik. Dan gaan ek la die aan. Nee, jy staan met jou een voet in die duisternis, kind van God. Pas op, jy's lauwarm. Kom terug na die woord van God, kom terug na die kamp van God, leef set apart. Wil jy die ewige lewe hê, want jy het dit klaar. Elkeen wat hier sit het die ewige lewe, maar jy kan besluit, wil ek na die koninkryk van die lig toe gaan, of gaan ek na die koninkryk van die duisternis? En ons het warm gekry hierdie week, né? Dis baie warmer daar aan die ander kant. Ek beloof vir julle. Dis baie warmer aan die ander kant. Yes. Daar's nie 'n breek nie, dis vir ewig. Niemand van julle gaan doodgaan nie. Niemand. Jy gaan vir ewig lewe. Jy gaan of hel toe of gaan jy hemel toe. Dis jou keuse. En Vader wag vir jou met oop arms, dat jy sê Abba. En dit beteken Vader in Hebreëus. Abba, Vader, help my, en lig jou arms op, dat jy kan optel soos 'n kind in jou vertroos. Julle, hy is nie 'n skrikbeeld nie. Hy is 'n liefdevolle Vader. Hy soek jou. Hy wag vir jou. Hy wil jou hê. Is tyd dat ons ophou godsdienst speel in kerk speel mense, daar sit mense daar buite wat vergaan, ons moet hierdie stoele vol kry in hierdie kerk, al sit ons klomp op die vloer en hulle sit op die stoele. Dis tyd dat ons begin beweeg en sê, ek vat nie meer nee vir 'n antwoord nie. Ek wil jou by my, jy is kosbaar vir my hart. Moenie sê, hoorie, so jy gaan hel toe kom kerk toe nie. Sê, jy is kosbaar vir my Vader is lief vir jou, kom saam met my. Sonder oordeel, jy kan met die klere wat jy aan het kom. Van wanneer af het ons hierdie prentjie wat religious is, jy moet net, dis, mense, ek beloof julle, dit is so waar, baie mense kom nie kerk toe nie, want hulle het nie klere nie. Jy nooi hom kaalvoet in die huis van God in. Laat hy kan 'n kind van God raak en hy versorg kan raak. Is dit nie so nie? Moenie dink ons hoef op ons eie staat te maak nie, God versorg. God kyk. Dan kom ons by nog 'n onderwerp van hoe ons tempels lyk. Hy sê vir ons, moenie vir my offers bring nie, terwyl jou hart ver van my af is nie. Julle, dis net so 'n oomblik wat jy weer terug is in sy teenwoordigheid. Jy hoef nie rituele te doen nie. Ons moet gaan kyk, die Hebreëse mense het 'n ding wat hulle elke keer doen voor Paasfees, maar nou sal dit heel moontlik hierdie jaar weer met julle doen. Dit is suurdeeg in jou tempel, suurdeeg in jou tabernakel, in jou huis van God, onthou jou hart. Wat is daai sonde wat niemand van weet nie, want suurdeeg verteenwoordig sonde. Wat is daai sonde waarmee jy sukkel? Want onthou, ons het 'n koninkryk van lig en ons het 'n koninkryk van duisternis, né? En as jy met jou toon in die koninkryk van duisternis dappel, is jy in rebellie teen God. Dis harsh words, né? As jy jou laat verlei en jy doen hierdie goed in duisternis en jy's nie gehoorsaam aan God nie, al is dit 'n klein dingetjie, sonde is sonde, dan is jy besig om rond te stap in die koninkryk van duisternis. Kom terug na waar jy hoort. Daai skeidslyn tussen die twee is lauwarm, jy hoort nie daar nie, want dit is waar Satan, die duisternis en die lig, siele met beklei oor siele, jy hoort nie daar nie. God sê, moenie lauwarm wees nie. Kom terug na waar jy moet wees. Repent, sê vir my, ek is lief vir jou Vader. Ek wil loop volgens vir u weë wat u vir my gee. Ek wil nie in rebellie teenoor u sit nie. Ek wil nie met trots loop nie. Ek wil nie selfregverdig nie. Ek sê maar, ag, ek het net gou. Dit werk nie so nie. Julle, die prys is so groot om uit te hou. Die prys is ontsettend groot as jy uithou. Ewige vrede, ewige liefde.
So wat is hierdie suurdeeg van jou? Wat simboliseer dit in jou huis? Hulle verwyder al die suurdeeg uit hulle huise uit voor Pessach. Hallo, dit is die symbool van sonde. Want sonde begin klein, suurdeeg begin ook klein en dan reis hy uit. En dan word hy groot. So jy begin met 'n klein dingetjie en dan reis hy uit en dan vang hy jou naad. So wat is daar wat jy moet uithaal voor jy in die teenwoordigheid van Abba Vader by die afspraak, hierdie date wat ons met hom het wat nou kom. Wat is daar wat jy moet skoonmaak? So kom ons vra weer, waar is jou suurdeeg? Hoe lyk die tabernakel? As die koning gaan opdaag, berei voor. Is daar dinge wat stilweg groei in teenwoordigheid teenwoordigheid in jou lewe het en die teenwoordigheid van God verdring? Kyk na die altaar van Kain en Abel. Ons almal bring offers, hulle het offers gebring, maar die vraag is, watter offer bring jy? Net soos Kain en Abel, albei het offers gebring, maar God het net een aanvaar. Mense, as jy wil dans voor God, moenie laat die mense jou keer nie. As jy op jou knieë wil gaan sit in die teenwoordigheid van God, moenie laat mense jou keer nie. Dis 'n godsdienstgees wat heers. Doen wat die Heilige Gees jou lei om te doen. Dien hom, daai wat jy dans voor hom, daai wat jy sing. Maak nie saak hoe jy klim, vir hom is dit 'n lieflike geur. I love it. So, ons weet nou self dat God nie na die offer kyk nie, hy kyk na die hart. Nou kom ons kyk, hy het self klaar op sy altaar, het hy 'n offer gebring en dit is Yeshua. Dit is waaroor hierdie tydperk nou gaan, wat ons nou ingaan. So daar's in Psalm 22 vers 7 is daar 'n tipologie van Christus. En dit is so mooi. Ek wil dit gou vir julle vertel. Wat hy sê, maar is ek 'n wurm en geen man nie, 'n smaad van die mense en verag deur die volk. Nou, 'n wurm in Hebreëus is tolaat, dit beteken crimson worm, en dit verteenwoordig die lyding van Christus. Dis 'n prentjie van dit, tipologie daarvan. Hierdie klein wurmpie heg homself aan 'n boom. En wanneer sy haar kleintjies baar, druk sy haar liggaam teen hierdie hout vas, nê? En maak wat jy wil, jy kry haar nie daar af nie. Sy gee haar lewe sodat haar kleintjies kan leef. En wanneer sy sterf, vloei 'n skarlakenrooi kleur uit haar liggaam. So sodra sy haar op die hout vasgemaak het, dan bars haar liggaampie oop en dan kom die kleintjies uit en dan begin hulle haar verteer, maar daar kom 'n rooi kleur uit wat die hout, dit is die crimson red, kom uit, daar kleintjies kleur, rooi kleur, en dit vlek die hout. Haar stert en haar kop, luister, haar stert en haar kop buig na mekaar toe, so, nee, en dit vorm in 'n hartjie. En terwyl sy daai hartjie is, vreet haar kleintjies haar. En dan word sy spierwit en sy val grond toe na 3 dae, soos 'n sneeuvlokkie. En dis wat hy sê, ek is soos 'n wurm. Dis die offer wat hy gebring het. Hy het ons geboorte gegee as sy volk op die kruis. Sy bloed voed ons. En na 3 dae het hy opgestaan, spierwit gewas is ons deur hom. En ons moet onthou ook hierdie prentjie van Yeshua wat teen die kruis is, hy's nie vermoor nie. Glad nie, hy het vrywillig gegaan. Hy's God, hy kon homself enige tyd afhaal het. Hy is nie vermoor nie, hy's vrywillig daar teen die kruis. Het hy dit vir ons gedoen, het hy geboorte gegee aan ons, aan sy bruid. En die woord sê ook, al was ons sonde skarlaken, kan hy dit wit maak soos sneeu. So dit was Yeshua se altaar. Wat is ons altaar? As die prys so groot is dat dit sy altaar is, wat is jou altaar, kind van God? Gaan jy toelaat dat Heilige Gees met jou kan werk, ook soos met hierdie wurmpie 'n wissel wees, sodat ander by jou kan voed? Kan ander by jou voed? Kan ander kos kry by jou? Kan iemand ander kos kry van die ewige lewe by jou? Gaan dit regtig oor jou? Nee. Dit gaan oor die bruid van Christus om haar vorentoe te beweeg.
Dit is waaroor dit gaan. Ons moet kerk toe kom, ons moet mekaar kontak, ons moet deel wees van die liggaam van Christus, want daar's iemand wat jou nodig het, wat jou gebed nodig het, wat jou teenwoordigheid nodig het, 'n drukkie nodig het. Dit is hoekom ons by mekaar kom en deel is van die liggaam, sodat ons mekaar kan oplig en oprig. Mense gee nie meer om nie, en dit is een van die taktieke van die duiwel is, hy laat almal in afsondering leef, sodat ons nie kan by mekaar kom en sê, wow, ek is bly om jou te sien en ek is lief vir jou nie. En 'n drukkie te gee nie. Daar gebeur chemiese goed in jou liggaam as iemand jou in sy arms vat. Ons leef in 'n wêreld wat gegrond is op trots en eie hebsug. Asseblief wees nie skuldig daaraan nie. Daag op vir hom. Ek klink soos 'n gebreekte rekord die afgelope tyd. Maar ek sal dit skree van die rooftops op. Ons is deel van 'n groter liggaam van Christus. Los jouself sig by die huis en gaan help jou medemens wat in die modder sit. Amen. Asseblief. As jy opsit in jou bed en jy voel nie lekker nie, sê ek gaan kerk toe want as ek al uitkom voel ek beter. Amen. Van die gees van die Here het oor my gekom. So die bruid nou, en dit is ons. Ons is die bruid van Messias. Wanneer 'n bruid haar bruidegom ontmoet, berei sy haarself voor. Onthou, ons gaan nou met Pessach 'n afspraak met Jahweh, 'n appointed time hê. Dit is vasgestel van daai tyd af, dit staan nog steeds nêrens in die woord sê God, dit staan nie meer nie. Daar sê een sin nie, as daar is, wys my asseblief. Yeshua het sy offer gedoen, wat doen ek en jy nou as sy bruid? Ons gaan ons bruidegom tegemoet. Ons loop in sy arms in. Hy wil jou hê, elkeen wat hier sit, en elkeen wat luister, en jou buurman by die huis wat nou nog slaap. Hy soek hom op. Hy daag op. Sy was haar klere. Sy maak haar bruidskleed skoon. Ons self, oor ons in die wêreld is, se klere is soos modder, dis vuil lappe. En is net een ding wat dit kan skoonmaak, is repentance en laat Yeshua se bloed dit skoon was. So gaan sit by sy voete, laat hy saam met jou, daar's, kyk wat het Elijah opgebring, laat hy jou klere vir jou was, dat jy kan kom na sy feesmaal toe. Kom na sy feesmaal toe. Maak jouself gereed. Wanneer God na jou toe kom, wanneer hy instap met die fees, is Yeshua se bloed op jou deurposte van jou hart. Hoe is jou gemoed as hy inkom, die koning van konings? Hoe gaan jy jouself voorberei? Ons moet vra dat God ons 'n gees gee van blydskap. Ons moet hom vra om ons die gees te gee van die vrees van die Here, sodat ons kan weet met wie het ons te doen. Ons moet hom vra om ons te lei. Ons moet hom vra om ons skoon te maak. Ek wil net sien waar ek net oomblik. So as jy nou gaan sing in hierdie tydperk voor God, gaan jy sing uit volle bors. Gaan jou arms oplig sodat die seëninge kan inval. Gaan jy met jou spierwit trourok voor hom staan in jubel en juig in sy teenwoordigheid. Gaan jy huil voor hom. God het vir Dawid so lief gehad, want hy het 'n vermoë gehad. Die Psalm net na 50 is Psalm 51, waar Dawid boete doen voor God, en hy skeur sy hart voor God op. En hy sê, Vader, kyk, my sonde loop voor my uit, ek sien dit dag en nag, help my, wees my genadig. Dis wat hy van ons vra, is eerlikheid. Eerlikheid sodat hy ons kan help en vergifnis vir ons kan gee. Dit is wat hy graag wil doen vir ons elkeen. So ek kan ook vir julle vra nou in hierdie verhouding met hom, wanneer laas het jy regtig stil geword? Wanneer laas het jy jou kop op Yeshua se bors neergelê? Ons het 'n liedjie nou daaroor gesing. En as 'n hartklop geluister, want jy gaan dit hoor. Wanneer laas het jy dit regtig gedoen?
Opgehou rympies sê, opgehou godsdiens hou. Wanneer laas het jy regtig teenwoordigheid gehad en verhouding? Hy het vir ons die Heilige Gees gegee, as ons trooster, ons leidsman en ons helper, maar hy verlang na verhouding met jou en met my. God gaan opdaag, gaan jy opdaag, gaan ek julle hier sien. So voordat Pesach kom, maak jou tabernakel skoon. As jy vas, doen dit met die regte hart. Humble jouself voor God, skeer jou hart oop voor hom. Verwyder die suurdeeg, die sonde uit jou tabernakel uit. Herstel jou altaar, moenie rympies meer bid nie. Doen dit in oorgawe. Smeek Abba Vader om jou te seën met die gees van joy en blydskap. Dans voor sy aangesig, huil uit dankbaarheid oor jy in ewigheid gered is. En vir altyd julle is vir ewig gered. Wees bly daaroor, lag daaroor. Al die emosies van dankbaarheid, laat dit oor julle vloei. Skeer jou hart vir God oop as 'n sondaar. En kyk wat doen hy vir julle. Toets hom daarin. Toets hom daarin. En dan, as jy hierdie gedoen het, elkeen van ons, mag wanneer ons opdaag dan, dit 'n lieflike geur voor Abba Vader wees, hierdie feesseisoen. Mag ons opdaag in joy, in vrede, in liefde. Mag dit 'n absolute wonderlike experience wees vir elkeen van julle, in die teenwoordigheid van die Allerheiligste. Kom ons sluit net ons oë. Abba Vader, Heilige God van Israel, ons kom nou stil voor die troon. U is die skepper van hemel en aarde, die een wat begeer het om tussen u mense te woon. U het in die tuin gewandel, u het in die tabernakel in die woestyn gewoon. U het deur die offer van Yeshua, u gees in ons harte kom plaas. En vandag kom ons voor u, nie met trots nie, maar met nederige harte. Vader, ons vra, ondersoek ons harte. As daar suurdeeg in ons tempels is, verwys dit vir ons. As daar bitterheid in ons harte is, reinig dit. As daar sonde is wat ons van u afskei, was dit weg deur die bloed van die lam. Dankie vir die liefde van Yeshua. Dankie dat u Yeshua u self gegee, dat u bloed gevloei het, sodat ons sondes wat skarlaken was, wit kan word soos sneeu. Vader, maak ons tabernakel skoon, herstel ons altare, leer ons om u te aanbid in gees en in waarheid. Maak ons 'n bruid wat gereed is vir haar bruidegom, 'n bruid met 'n rein kleed en 'n brandende hart, 'n bruid wat verlang na u teenwoordigheid. En wanneer ons die feeste vier en voor die aangesig kom, laat ons lewens 'n offer vir u wees, 'n lieflike geur wat opstyg voor die troon. Gee ons harte weer aan u, Abba Vader, en ons gee ons lewens weer aan u. In die naam van Yeshua ons Messias. Amen. Ons gaan nou, Kariel gaan vir ons nog 'n liedjie sing, en dan gaan die pastoor vir ons, en dan kan julle die offerhande bring, en dan daarna staan net so, dat pastoor die seën uitspreek, en julle is almal welkom vir koffie.